Ja. Kijk, so dis Rose Namajunas. Dat is ook een van jou, was een van jou favorites. Sy is nou nie meer so erg, sy raak net te oud. Ja, 13 wins, 6 losses ook al so. Ja. Net 2 knockouts, 5 submissions, 5 decisions. Teen Tracy Cortez. 11 wins, 1 loss. Okay, dit klink nog goed. Gaan aan asseblief. 1 knockout. 1 submission. Yes. As jy nou verstaan het 1 decision, dan het ek nou gesê, nee, ja. 9 decisions. Ja. Sy is okay, the queen of the almal kies haar. Ja, sy het daarom 11 wins, maar 9 decisions. So, nie eens 'n 10% finish. As jy dit Of verkeerd, as jy dit verkeerd omlees, dan is dit 9-1-1. 9 decisions, 1 submission, 1 knockout. So. Ja, maar Rose het ook net 2 knockouts, maar sy het dan 5 submissions. So, Rose is definitief gevaarliker, volgens rekord. Ek meen, en een van daai 2 knockouts het sy een van die pound for pound beste vrouens in die wêreld met 1 skop ja, gediscombobulate, so sy het die power. Ja. Kom ek rammel deur en dan sê jy vir my, wat dink jy van die 2 katte? Rose is, ja, menskatte. Sorry, Uppercut. Kyk hoe hy soos los my. Ons weet, hy wen almal in hierdie neighborhood. Hy is die main kat hierso. Nee. Okay. Rose 32, Cortez 30. Not much of a difference there. Obviously het Rose 'n bietjie meer wear and tear al oor die jare op haar liggaam, so maar saam met dit kom ook experience. Sorry dat ek nou nie rede val, definitief beter op positional gefight. Hoeveel keer was sy nou al champion ook gewees? In 2 en sy's nou in 'n tweede weight division ook wat sy nou oorbegin. Soos net om by te voeg by, want jy maak 'n goeie punt. Ek het Cortez se rekordloop kyk. Ek ken niemand teen wie sy gefight het. Die Rose is the who's who of female fighters, so ver terug amper soos wat jy kan skrol, maar die vrou nie. Selfe reach and height pretty much. Ek dink Cortez het so 'n slight reach advantage. Dit sal nie seker veel van 'n verskil maak nie. Dis Rose se tweede fight at flyweight, as ek dit nie mis het nie. Nee, dis haar derde fight. Sy het mos teen hy Manon Fiorot gefight en verloor met punte wat ek gevoel het sy het gewen. Nie om bias te wees, ek het gevoel sy het gewen. Sy het mos nog haar pinkie gebreek, daai vieslike breek. Toe het sy nie teen Amanda Ribas of so iemand gefight. Toe sy haar gewen. So hierdie sal haar derde fight in flyweight wees. So sy is nou lekker accustomed tot die division. Okay. En ek sê Cortez is 'n voormalige Brian Ortega victim. Nie in 'n fight nie, maar hulle het mos uitgegaan. Okay. Weet jy of jy geweet het hulle het gedate en? Man, ek weet nou al, ek het haar al gesien en al 'n paar keer van haar gehoor, so dit kan wees. Maar ek het nou nie aandag seker gegee nie, maar dit smaak my so af. Ja, hulle was nogal so cute couple gewees en sy het hom baie mooi gehelp en sy het hom gehelp met sy nutrition en hom baie support in sy loopbaan, want sy is mos nou self 'n MMA fighter, maar dit klink maar dit het nie goed afgespeel hier op die einde nie, en toe het hulle mos in social media mekaar so bietjie gehap goeter, so dit klink my dit was maar 'n rough break-up. Maar Cortez sy's so 'n klein sexy cute Latina girlkie. Ek kan onthou hulle het so 'n ophef van haar gemaak toe hulle die nuwe UFC broekies uitgebring het. Liewe land van skade weer. Ek gaan nie sê ek gaan daai ene post nie, as jy wil stout wees in dit post, dan is jy welkom. As jy ons fans in die versoeking wil lei, maar sy gaan wen hierdie fight. Wie? Cortez. Okay, wag. Okay, nou hoor hier. Hoor wat is vir my kwaai. Ja. Een ding is vir my kwaai. Dit staan nie in jou dit staan aan jou kant. Cortez sy enigste los wat sy het was in haar MMA debut en toe sy uitgechoke in 'n guillotine. Dis nie die eerste keer wat ons dit hoor wat 'n fighter in sy debut geknockout of gechoke word en dan wen hulle, dan gaan hulle op een crazy spree nie. Jack Della Maddalena comes to mind. Volkanovski, 'n paar van die goeie ouens. So
Cortez het 'n chance. Maar ek weet nie, wat sê jy? Wie is jou pick of the day? Dit is nou vir my moeilik want ek het letterlik nog nooit 'n fight van daai Cortez gesien. Ek ook nie. So dis nou vir my moeilik. Ek moet nou maar gaan op die rekord. So Rose weet ek nou al en sy's goed en as sy wen, dan is sy seker met punte wen, maar ja, ek weet nie. Dis moeilik om te sê, maar obviously Rose het die experience en al die dinge, so dit sal dalk 'n safe bet wees om vir haar te gaan. So Okay. I'm with you with that one. Soos ek weet nie, ek dink ek het al highlights van Cortez gesien. Dit voel amper dit kan nou weer soos 'n Ribas fight wees, soos jy dink dalk Ribas kan dalk wen, maar Rose kom met die experience en sy wen maar net. Sy find a way to win. So dit kan dalk weer so gaan. Ja, ek het maar gevoel dit sal Rose wees. Dit kan obviously it can go either way, maar ek wens dat ek het nou op die stadium dalk al iets van haar gesien dat ek kan sê, dis hoe sy fight en ja, ek verbeel my Cortez, ek het al iewers highlights van haar gesien en sy is 'n girl, maar sy's een van daai girls wat slaan soos 'n girl. Jy weet mos daai so bietjie ja, daar's nie so baie power. Miskien sit ek die pot heel mis, maar ek onthou hier ver weg in die anale in die agterkant van my brein. Ek kan dalk nie toe my decision change as ek nou iets gesien het, maar op die stadium sal ek vir Rose gaan met die kennis wat ek het. Ja, record speaks too much for itself.